Goeiemôre. Vandag gaan ons gesels oor iets wat elkeen van julle maar te goed ken. Of jy het een, of jou mama of jou papa het een, of jou boetie of jou sissie, of miskien is jy nog te klein, maar hulle het een. Julle kan seker nie raai nie, ek praat van 'n selfoon. Almal van ons het selfone in vandagse lewe. Toe ek groot geword het, was daar nie eers so iets soos 'n selfoon nie, maar vandag help selfone ons. Dit beteken, jy kan op enige plek wees, en as jy iemand wil kontak, kan jy hulle kontak. Of deur te bel, of deur 'n boodskap te stuur, of met hulle te praat, of sommer net iets te skryf, né? Nou, maats, dis nie al wat ons met selfone kan doen nie. Sjoe, 'n selfoon help ons baie. Daar is mos allerhande apps, die Afrikaanse woord is toep, wat ons kan aflaai op ons foon. Nou, party van hulle is boodskap apps, so ek kan boodskappe stuur, ek kan foto's stuur, ek kan prentjies stuur. 'N ander een is weer 'n kaart. Met ander woorde, as ek iewers wil gaan en ek weet nie waar om te ry nie, julle weet, mama praat baie keer van die GPS, dit is op jou foon en daar die toep sal vir jou wys waar om te ry, sodat jy by jou regte bestemming uitkom waarheen jy op pad is. Die oomblik wat jy die adres of die plek insit, dan help daar die stem en die prentjie jou om op die regte plek te kom. So kan ons baie dinge doen. Sê maar jy wil iets weet, jy is besig om 'n taak vir die skool te doen en jy soek inligting. O, dan kyk ons mos almal op Google, né? Sjoe, 'n baie slim ding hierdie selfoon van ons. Nou, waarvoor is 'n selfoon aan die begin gemaak? Maats, toe die selfoon heel aan die begin ontwerp is en gemaak is, was dit om iemand te bel, te kontak, en soos wat die tyd aangegaan het, het die tegnologie verbeter en dat al hoe meer en meer gebruike vir 'n selfoon bygekom. Maar nou, om iemand te kontak, het jy 'n paar goedjies nodig. Jy het iemand se nommer nodig, en nie sommer enige nommer nie. Elkeen van ons wat 'n selfoon het, het 'n spesifieke nommer wat aan jou toegeken is. En as ek nie daardie nommer bel nie, gaan ek nie by die regte persoon uitkom nie. Ek moet die regte nommer skakel of boodskap na die regte nommer toe stuur. Ek het dit nodig. Nou weet julle wat? Ons sê baie keer, ons kan met God praat. Ons noem dit bid. Maats, dit is nodig dat ons net soos wat ons met ons maats en ander mense om ons praat en boodskappe stuur, so is dit nodig dat ons met God praat, wat ons bid noem. Nou, hoe praat ek met God? Het ek 'n selfoon nodig? O nee. My woordjie bid, my woordjie praat is so goed soos my selfoon. En nou gaan ek 'n paar van die dinge wat ons van 'n selfoon gesê het, kan ons ook sê vir bid. Dis my bid is soos selfoon. Ek is dit in 'n direkte kontak met God. Want onthou julle, ons het gesê hy bly hier in ons harte, né? Ons is direk. Nou, God het ook amper soos 'n selfoon nommer. Jy hoef net nooit daai nommer te bel nie of te skakel nie. Want God het klaar vir ons daardie nommer gegee. En ek gaan dit nou spel. J-E-S-U-S. En as die maats wat nog nie weet nie, dit spel Jesus. Maats, Jesus is vir ons die kontak met God. Want hy het aan die kruis gesterf vir ons sondes en van daardie dag af is die lyn van ons oop na God toe. En kan ons enige dag, enige tyd, enige plek met God praat. En weet julle nou, partykeer dink ons mens moet altyd jou oë toemaak en jou handjies voor jou gesig sit. Dis nie nodig nie. Weet julle, maats, partykeer ry ek in my motor en dan gesels ek met God oor my lewe van die dag. Of ek moet dalk iewers heen ry en iets gaan doen en ek is bietjie bangerig. Dan kan ek mos vir God vra om my te help. So ons moet onthou, God
gesels. Ons kan met God gesels. Net soos wat jy met jou maat gesels. Nou kom ons praat bietjie daaroor. Die eerste ding is, ons weet, God is altyd daar. Jy gaan nooit, soos partykeer as ons met die selfoon bel, dan sê ons, sê selfoon vir ons, daardie persoon wat ons soek is nie nou daar nie, of hulle is dalk besig. Ons gaan nooit daardie boodskap van God kry nie. God is altyd daar. Die tweede ding is, hy gaan altyd luister, want weet jy wat? Hy stel in jou belang. Hy wil graag hoor wat jy vir hom sê. Dis vir hom lekker, jy maak sy hart bly as jy met hom gesels. Dan baie belangrik. Ek kan oor enige iets met God praat. Weet julle maats, partykeer is het net om vir God te kan sê, God, baie dankie vir hierdie lekker dag. Baie dankie dat ek vandag by die skool kon wees, dat ek kon leer. Baie dankie dat ek vandag maats gehad het, dat ek met maats kon speel. Baie dankie vir my mama en my papa wat vir my sorg. Baie dankie vir die kos wat op ons tafel is, wat ons gaan eet. Jy kan altyd met hom gesels oor daai lekker bly goed wat in jou hart is. Maar ons weet ook partykeer word ons kwaad en weet julle wat? God sê jy hoef nie skaam te wees nie. Jy hoef nie bang te wees nie. Jy kan vir hom vertel as jy hartseer is, as jy bang is, as jy alleen is, as jy eensaam is. Weet julle, partykeer is het sommer lekker vir my om net met God te sit en gesels, die goed om my raak te sien en vir hom dankie te sê en te besef dat jy gaan nie alleen deur die lewe nie, want God sê, ek bly binne jou. Ek is daar. Jy kan my enige tyd vir hulp vra of net met my jou dag deel. En 'n baie belangrike ding is vir ons om dankie te sê. God sorg vir ons en ons moet onsself leer om ons oogies oop te hou en die dinge wat God vir ons so goedgunstiglik gee, raak te sien en daarvoor dankie te sê. En soos ek nou gesê, daarom sê ons vir ons kos dankie. Daarom sê ons dankie as ons met vakansie kan gaan. Daarom sê ons dankie as God ons veilig deur die dag gedra het. En maats, dit hoef nie groot woorde te wees nie. Dit hoef nie 'n rympie te wees wat jy geleer het by die skool, by die kleuterskool of waar ook al nie. Jy kan net gesels en sê dankie Here vir my skool. Dis genoeg. Jy hoef nie baie woorde te sê nie, God verstaan. Weet julle, in Matteus 6 vers 9, is daar 'n gebed wat Jesus self vir ons gegee het toe hy hier op aarde was. En ek gaan nou net die eerste deeltjie van daardie gebed met jou deel. Die eerste sinnetjie wat Jesus self gesê het, hoe moet ons bid is, ons Vader wat in die hemel is. Nou, 'n ander woord vir Vader is Papa. Met ander woorde, jy weet jou papa is altyd daar vir jou hier op aarde, jou aardse papa. Maar weet julle wat sê Jesus? God is ook soos ons papa. Hy is ons hemelse papa. Al woon hy in die hemel en jy sien hom nie, hy woon in jou hart. En daarom kan ons met hom gesels, net soos wat jy met jou papa gesels. En net so dankbaar wees vir alles wat hy vir ons doen. Kom ons nooi hom hierdie week in ons lewe in, deur te bid, deur met hom te gesels, deur hulp te vra in goeie tye, slegte tye, kwaai tye, bly tye. Ons is nooit skaam of bang nie. Hy staan met 'n oop hart en met 'n oop oor en wag dat jy met hom gesels. Maats, hy het ons gemaak, hy ken ons, hy is lief vir ons, kom ons wys ons liefde deur te bid en met hom te gesels. Mag jy 'n baie mooi gelukkige week hê. Totsiens.